Ons gaan vandaag vir Kadus haar splinternuwe kunsgebit insit. En ek dink dit gaan een van daai mini-reveals wees wat haar wildste verwagtinge gaan oortref. So as mense nou na Kadus se tande kyk in hulle huidige toestand, wat is die een ding wat jou opval, Melissa? Wat my opval is die vorm van die arch bo is baie V-vormig, so dit laat haar mond kleiner vertoon. Ons wil dit probeer breër maak. Dan gaan dit ook bietjie meer lipsupport gee en haar wange bietjie uitdruk. Kadus, hoe voel jy oor jou mond en jou tande op hierdie stadium? Ek is nie gelukkig met wat ek sien as ek in die spieël kyk nie. Okay. En ek is ook nie gelukkig oor hoe ek moet eet nie. En as ek wel van 'n berg af spring, moet ek my mond toe hou, want ek is bang net tande val uit langs die pas. Dit is 'n praktiese probleem. Ja, en die gebit is ook nie meer op mekaar nie. Ja. So dit is nie meer so lekker nie. So wat gaan die nuwe gebit vir haar, Melissa? Wel, dit gaan lekker styf sit. So sy gaan nie hoef te worry dat dit uitval as sy wil spring van 'n berg af. Spring of laag of haar kop skud nie. Okay. En ek dink dit gaan ook help om beter te eet. So wat bly nou oor? Is ons reg om die apparaat in te sit? Ons is reg om dit in te sit. Kadusie, is jy reg? Ek is reg. Ek kan nie wag vir die verskil wat dit aan my gaan maak nie. Hoe voel hulle, Kadusie? 'n Mond vol tande. Maak oop dat ek sien. Mond vol tande. Cheese. Ek moet liewers te so maak. Kom maar hier met self kyk, is jy reg? Ja. Yes, jy lyk goed. Dis 'n nuwe mens. Ek gaan definitief kyk na hierdie nuwe mens. Dit was 'n voorreg en 'n wonderwerk wat ons gekry het om hierdie nuwe mens te word. Dit gaan ons nou dom wees om hom te verwaarloos. Henley het gesê, "I am the master of my fate, I am the captain of my soul." En ek sal vir altyd aan Kadus dink as ek daai woorde hoor. Mooi maak seisoen 3, donderdag aande om 9, net hier op Kyknet.